Môre maatjies, jy man, ek mis julle ongelooflik. Ek kan nie wag om hier vir julle klas te gee nie. Welkom by les 3 en hierdie les is net soos ek. Ek wil julle met 'n vers onthou vandag. Dis Jakobus 1 vers 22. En dit sê, ons moet mense wees wat doen wat die woord sê. Weet julle wat, julle, ek sê altyd vir my kindertjies in die sonnaskool en vir my kinders, julle is nooit te jong om te doen wat Jesus sê julle moet doen nie. Hallo allemaal, jammer oor my stem. Ek is gister na ons skoolse sportdag. Ek het die hele dag lang geskree en gejuig. Nou is my stem amper weg. Ek hoop jy kan my so hoor, maar as jy regtig hard fokus, weet ek dat jy sal kan hoor wat ek sê. Ek sal probeer om stadig te praat. Maar laat my asseblief weet, wanneer ek myself moet herhaal. Hou julle ook van sporte? Dit was baie pret om na al die verskillende sportwedstryde te kyk. Ek was mal daaroor om net bal te speel, toe ek nog op skool was. Kom ons speel 'n speletjie genaamd, skree dit uit. Jy kan die naam van die sport wat julle doen of van hou, uitskree. Laat ek sien of ek julle kan hoor. Watter sportsoort hou jy van? Daar gaan verskillende prente van verskillende soorte sport op die skerm wees. En dalk is jou sport nie daar nie, maar ek wil hê as ek tot 3 tel, dat julle hardop die sport sal uitskree waarvan julle hou. Is jylle gereed? 1, 2, 3. Ja! Daar is so baie sportsoorte om te doen. Ek weet, nie almal van ons kan baie goed in sport wees nie, maar ek weet dat God aan elke een van ons, aan jylle ook, 'n talent gegee het om uit te leef, al is jylle jonk. Voordat ons meer hieroor hoor, kom ons gaan loof die Here met ons stemme en ons lywe. Hallo jylle! Ons gaan God nou met ons stemme loof en luister na die woorde wat ons sing. Luister jy na die woorde in liedjies? Woorde in 'n liedjie kan of opbouend wees of hartseer wees. Om God met 'n lied te prys is om elke liewe woord wat jy sing te bedoel. Jy wys dat jy bedoel wat jy sing deur totaal op Jesus te fokus en nie te geplaag te word deur iets of die vriend wat langs jou staan nie. Kom ons fokus vandag op elke liewe woord wat ons sing en wys vir Jesus dat ons dit regtig bedoel. Prys hom met jou stem en die woorde wat jy sing. God made me, he made everything. God loves me, he can do anything. If I run over here, if I run over there, God is everywhere, and he loves me. When I look up, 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 I know he's real. When I look down, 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 I believe what I found. When I look in God's word and I search for him, he rewards me, 'cause he loves me. Loves me, he can do anything. If I run over here, if I run over there, God is everywhere, and he loves me. When I look up, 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 I know he's real. When I look down, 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 I believe what I found. When I look in God's word and I search for him, he rewards me, 'cause he loves me.
he's real. When I look down, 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 I believe what I found. When I look in God's word and I search for him, he rewards me, 'cause he loves me. 'Cause he loves me. 'Cause he loves me. Wat 'n wonderlike tyd van aanbidding. Al kon ek nie hardop sing nie, weet ek dat God na my luister. Het jy geweet dat jy hom ook kan hoor? Hy wil met ons praat. Een manier waarop ons kan hoor hoe Jesus met ons praat, is deur te luister wat hy in die Bybel sê. Kom ons kyk na die Bybelvers vir vandag en sê dit saam. Hallo Tandeka, hallo vriende. Dankie Bible Buddy, dat jy so 'n goeie luisteraar is. Jy kan voortgaan. En dit is waaroor ons Bybelvers vandag gaan. Vandag se Bybelvers is in die Nuwe Testament, in die boek Jakobus. Jakobus 1 vers 22. Julle moet mense word wat doen wat die woord sê. Moet dit nie net aanhoor nie, dan bedrieg julle jouself. Dit sê ook verder, dis soos om in die spieël te kyk en te sien jou hare is te mekaar, maar dan loop jy sonder om jou hare te kam. Dit is nogal snaaks om te sien jou hare is te mekaar en dan niks daaraan te doen nie. Ja, dan wys jy, jy gee nie eintlik om oor die hare wat te mekaar is nie. Maar hoe bedrieg ons onsself? As ons kyk na wat die eerste gedeelte sê, julle moet mense word wat doen wat die woord sê en dit nie net aanhoor nie. Is dit soos om na musiek te luister, maar nie die woorde te hoor nie. Julle moet mense word wat doen wat die woord sê en dit nie net aanhoor nie. Jakobus 1 vers 22. Wel gedaan en terug na jou Tandeka. Dankie ouens. Dit is 'n goeie versie om te onthou. Kom, ons herhaal dit nog een keer. Jakobus 1 vers 22. Julle moet mense word wat doen wat die woord sê en dit nie net aanhoor nie. Is heel gereed om vandag se Bybelverhaal te luister en te hoor. Kom, ons zoom in die Bybel. Maak jou Bybels gereed. Ons het dit nodig. Die Bybel vertel ons wat God sê en doen, sodat ons God beter kan leer ken. Dit is die story van God wat mense na sy beeld en gelykenis gemaak het om te regeer oor alles wat hy gemaak het. Alles in die Bybel wys na Jesus en Jesus wys ons die Vader. Vandag se Bybelverhaal word in die Ou Testament gevind in die groepering van boeke genaamd die geskiedenisboeke, wat ons vertel van die geskiedenis van Israel vir 'n sekere tydperk. Vandag lees ons uit 1 Samuel 3. Die boeke vir Samuel gaan oor drie hoofkarakters. Samuel, die laaste van die leiers van Israel, voordat hulle konings en 'n profeet gehad het. Saul, die eerste koning van Israel en Dawid wat ons goed ken. En dit was Samuel wat koning Saul en Dawid gesalf het. In die Bybelverhaal van vandag gaan ons oor Samuel lees toe hy nog net 'n seun was. Die Bybel gee ons nie 'n werklike ouderdom nie, maar geleerdes herken dat hy miskien ongeveer 12 jaar oud was. Kom ons zoom in. Miskien het julle al van die profeet Samuel gehoor, maar vandag begin ons by die heel begin van sy storie. Samuel se moeder, se ma, Hanna, kon nie kinders kry nie. Ag, maar sy wou baie graag 'n mamma gewees het. En daarom het sy tot God gebid en vir hom 'n belofte gemaak. Sy het gesê: "Here van die hemel, kyk hoe sleg voel ek. Moenie my vergeet nie. As U my 'n seun sal gee, sal ek hom sy hele lewe aan U teruggee." En God het Hanna beslis 'n seun gegee en sy het gedoen wat sy beloof het.
Sy het Samuel na Eli die priester gevat, toe hy oud genoeg was om in die tempel te gaan woon en God te leer dien. Samuel het in die huis van God gewoon, maar hy het nog nie God self geleer ken nie, of geweet hoe sy stem geklink het nie. Een aand, terwyl Eli in sy bed geslaap het, het God vir Samuel geroep. Samuel, Samuel! Samuel, spring uit die bed en hardloop na Eli toe. Ja, het jy my geroep? Hier is ek. Maar Eli het gesê, ek het jou nie geroep nie, gaan terug bed toe. Dus gaan Samuel terug na sy bed toe. Sy kop raak nog nie eers die kussing nie, voordat God weer roep. Samuel, Samuel! Weer eens spring Samuel op en hardloop na Eli toe en vra, het jy my geroep? Hier is ek. Maar Eli wryf oor sy oë en sê, Seun, ek het jou nie geroep nie, gaan asseblief terug bed toe. O, okay, sê Samuel en dwaal maar terug bed toe. Net toe hy aan die slaap raak, roep God weer. Samuel, Samuel! Baie gehoorsaam staan Samuel weer op en gaan terug na Eli toe. Ek het u hoor roep, hier is ek. Hierdie keer besef Eli dat God met Samuel praat en Eli beveel Samuel om te sê, spreek Here, u dienaar luister. Ok, ek kan dit doen, denk hy, en Samuel gaan weer terug bed toe en klim in sy bed. Die Bybel vertel ons dat God voor hom gestaan het en geroep het, Samuel, Samuel. Hierdie keer was Samuel reg en hy antwoord, spreek Here, u dienaar luister. God het vir Samuel baie dinge vertel oor wat met Israel gaan gebeur. Toe Samuel groot geword het, was God by hom en alles wat God deur Samuel gepraat het, het waar geword. Samuel is gesien as 'n groot profeet in Israel en dit het alles begin met 'n seun wat God se stem self gehoor het. Sjoe! Wat 'n wonderlike verhaal oor 'n jong seun wat God se stem leer ken het. Het jy geweet dat elkeen van ons God se stem kan hoor as ons regtig luister, net so Samuel? O, dit herinner my, kan jylle die Bybelvers onthou? Jylle moet mense word wat doen wat die woord sê en dit nie net aanhoor nie. Jakobus 1 vers 22. Op die woord,
Vir julle. Luister na 'n aanbiddingslied wanneer julle stilte tyd het. Skryf die woorde neer wat jy gehoor het en wat dit vir jou beteken. Julle kan ook 'n prentjie teken van wat jy gehoor het en onthou om te luister en te doen wat jy hoor. Soos die vers vir vandag. Jakobus 1 Vers 22. Julle moet mense word wat doen wat die woord sê en dit nie net aanhoor. Deel met iemand wat jy gehoor het God vir jou sê. Ons het ook 'n familie en klein groep aktiwiteit wat jou sal help om dit te onthou. Geniet jou aktiwiteit en onthou om ons Facebook bladsy en YouTube kanaal te like en in te teken. Sien jou volgende week. So ek wil nooit hê dat julle enigstens moet dink dat ouderdom 'n faktor is en dat julle nie vir groot mense van Jesus kan sê nie. Ek wil so graag hê dat julle disippels van Jesus moet wees en nooit met bang wees om van hom te praat, waar ook al julle mag gaan nie, moet dit nooit vergeet nie. OK. En onthou Samuel het van kleins af vir God geken en het van kleins af mense gelei na Jesus toe. So ouderdom sê nie vir jou dat jy nie kan van Jesus praat en groot mense na Jesus toe lei nie. Julle moet 'n lekker week hê. Ek mis julle ongelooflik. En ek sien so uit daarna om vir julle klas te gee. Sterkte, want Jesus is baie lief vir julle.